Dinsdag. Jy kan 'n vraag beantwoord en verdubbel na 200 as jy wil. Nee. Wil jy nou 'n vraag beantwoord? Nee. Wil jy 'n vraag beantwoord of nie? Nee. Ek tog 'n vraag beantwoord. You can go your own way. Wat gaan jy doen? Nee. Vir jou stap ek die pad. Waar jou spaar ek my hand.